Dit is die begin van die 2026 akademiese jaar en Pretoria FM se span kuier vanoggend by Laerskool Skuilkrans in Pretoria Oos en ons is hier om 'n paar van die graad eentjies te ontmoet en ons het gekom met 'n paar vrae sodat ons kan sien of hulle reg is vir die groot skool. Kom saam. Sal jy eerder in 'n kasteel of in 'n boomhuis wil bly? 'n Boomhuis. Waarna sien jy die meeste uit, hoërskool of eendag om af te tree? Hoërskool. Wat is die beste kosblik? Een met pizza of een met 'n sjokoladesmeerbroodjie? Pizza. Pizza. Wie ry die slegste, mamma of pappa? My pa, want hy breek uit my, want hy het die bakkie se wiel afgebreek. Oh, dankie. Wat is jou gunsteling liedjie? Is dit Lyfie of Hop Hop Spinnekop? Lyfie. Wie gee die beste geskenke? Kersvader of ouma en oupa? Kersvader. Hoekom sê jy so? Dit is so. Sal jy 'n dag in die ruimte wil deurbring of onder die see in 'n duikboot? Onder die see in 'n duikboot. Ja, hoekom? Want dit is lekker. Wie moet die land se president wees? Superman of Juffrou Lientjie? Juffrou Lientjie. Hoekom Juffrou Lientjie? En sy is lekker. Ja, lekker is jou. Goed, nou moet jy 'n geluid namaak. Of 'n bakkie of 'n leeu. Nee. Nee, dis hier. Wat is jou gunsteling groente of vrugte? Vrugte. Wie is die kwaaiste? Mamma of pappa? Pappa. Regtig? Ja. Het pappa op pak slaag gegee? Ja. As jy kan kies, sal jy eerder sterk of eerder slim wil wees? Slim. Siviwe Gwahube. Siwiwe Kahube. Siwiwe Kahube, ek weet nie. Siwiwe Kahube. Siwiwe Kahube. Dankie Pretoria FM.